Die dagwoorde van Maandag, die 6de April, kom uit Hosea 8 vers 12. Ek het om 10.000 leerlinge van my wet voorgeskrewe, maar dit word as iets vreemds geag. Die leerteks, Johannes 8 vers 37. Ek is gebore en hiervoor het ek in die wêreld gekom, om vir die waarheid te getuig. Elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. Die gesang, U is die waarheid, suiwer, rein, volkome, nooit vol prese, Heer. Buiten U is niks as skyn. In U is krag en wese. O waarheid, maak ons harte vry, sodat ons aan U toegewy kan smaak die ware lewe. Die kort voorgeskrewe gebed. Reeds van die vroegste tye het U kennis, wysheid en die heilige wil aan ons bekend gemaak. Dankie Jesus, U het ons ook die woorde van die ewige lewe kom leer. Spreek Here, ons luister. Amen. Maandag, die geskiedenis van Maandag. Die verdroogde vyeboom, die reiniging van die tempel. Op die volgende dag, vroeg in die môre, toe Jesus teruggegaan het na die stad, het hy honger gehad. En toe hy op 'n afstand 'n vyeboom met blare sien, het hy daarheen gegaan in die hoop om iets daaraan te vind. En toe hy daar naby kom, kry hy niks as blare nie, want dit was nie die tyd van vye nie. En Jesus spreek en sê vir hom, laat niemand ooit in der ewigheid van jou vrug eet nie. En sy disippels het dit gehoor, en onmiddellik het die vyeboom verdroog. En hulle het in Jerusalem gekom, en toe Jesus in die tempel ingaan, begin hy om die wat in die tempel verkoop en koop uit te jaag, en die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die druiweverkopers het hy omgegooi, en hy het niemand toegelaat om enige voorwerp deur die tempel te dra nie. En hy het geleer en vir hulle gesê, is daar nie geskrywe nie, my huis moet 'n huis van gebed genoem word vir al die nasies nie, maar julle het dit 'n rowerspilonk gemaak, en die skrifgeleerdes en die owerpriesters en dit gehoor en gesoek, hoe hulle hom kan ombring, want hulle was bang vir hom, omdat die hele skare verslaaf was oor sy leer. En toe dit laat word, het hy uitgegaan buitekant die stad. Die geskiedenis van Dinsdag. Toe hulle vroeg in die môre verbygaan, sien hulle die vyeboom, verdroog van die wortels af. Toe die disippels dit sien, was hulle verwonderd en sê, hoe het die vyeboom so onmiddellik verdroog? En Petrus het nou en vir Jesus gesê, Rabbi, kyk, die vyeboom wat jy vervloek het, is verdroog. Jesus antwoord en sê vir hulle, julle moet geloof in God hê. Voorwaar, ek sê vir julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle nie alleen doen wat met die vyeboom gebeur het nie, maar al sê julle ook vir die berg, hef jou op en werp jou in die see, sal dit gebeur. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit ontvang, en julle sal dit verkry. En wanneer julle staan en bid, vergeef as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge mag vergewe. Maar as julle nie vergewe nie, sal julle Vader wat in die hemel is, ook julle oortredinge nie vergewe nie. Oor die doop van Johannes. Hulle het weer in Jerusalem gekom, en terwyl Jesus besig was om die volk in die tempel te leer en die evangelie te verkondig, kom die owerpriesters en die skrifgeleerders en die onderlinge na hom en sê vir hom, deur watter gesag doen u hierdie dinge? En wie het u die gesag gegee om dit te doen? En Jesus antwoord en sê vir hulle, ek sal julle ook een ding vra.
as julle dit vir my sê, sal ek ook vir julle vertel deur watter gesag ek hierdie dinge doen. Die doop van Johannes, waar was dit vandaan? Uit die hemel en uit mense? Antwoord my. En hulle het hulle self geredeneerend gesê, as ons sê uit die hemel, dan sal hy ons vra, waarom het julle hom dan nie geglo nie? En as ons sê uit mense, sal die hele volk ons stenig, want almal het gedink dat Johannes werklik 'n profeet was. En hulle antwoord en sê vir Jesus, ons weet nie. Hy sê toe vir hulle, dan vertel ek julle ook nie deur watter gesag ek hierdie dinge doen nie. Die gelykenis van die 2 seuns. Toe begin Jesus deur gelykenis vir hulle te sê, wat dink julle? 'n Man het 2 kinders gehad, en hy het na die eerste gegaan en gesê, kind, gaan werk vandag in my wingerd. En hy antwoord en sê, ek wil nie. Maar later het hy berou gekry en gegaan. Toe het hy na die tweede gegaan en vir hom net so gesê, en hy antwoord en sê, ja Heer, en hy het nie gegaan nie. Wie van die 2 het die wil van die Vader gedoen? Hulle antwoord hom, die eerste. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, die tollenaars en die hoere gaan julle voor in die koninkryk van God. Want Johannes het na julle gekom in die weg van geregtigheid, en julle het hom nie geglo nie, maar die tollenaars en die hoere het hom geglo, en hulle het dit gesien, en tog nie later berou gekry om hom te glo nie. Luister na 'n ander gelykenis. Daar was 'n sekere huisheer wat 'n wingerd geplant het, en hy het 'n heining daarom gesit, en 'n parskyp daarin gegrawe, en 'n wagtoring gebou. En hy het dit aan die landbouers verhuur en op reis gegaan. En toe die vrugtetyd naderkom, het hy 'n diensknegt na die landbouers gestuur, om van die landbouers af uit die vrug van die wingerd te ontvang. Maar hulle het hom geneem en geslaan, en hom met leë hande weggestuur. En weer het hy 'n ander diensknegt na hulle gestuur, en hom het hulle gestenig en aan die hoof gewond, hom skandelik behandel en teruggestuur. En weer het hy 'n ander een gestuur, en hulle het hom doodgemaak. Weer het hy ander diensknegte gestuur, meer as die eersters, en hulle het met die net so gemaak. Die huisheer het nog 'n seun gehad, sy geliefde, en hy sê, wat sal ek doen? Ek sal my geliefde seun stuur. Miskien sal hulle ontzag hê as hulle hom sien. Op laas het hy sy seun aan hulle gestuur. Maar toe die landbouers die seun sien, het hulle onder mekaar gesê, dit is die erfgenaam. Laat ons hom doodmaak en sy erfdeel in besit neem. En hulle het hom geneem en buitekant die wingerd uitgewerp en doodgemaak. Wanneer die eienaar van die wingerd dan kom, wat sal hy met daardie landbouers doen? Hulle antwoord hom, die slegte mense. Hy sal hulle 'n slegte dood laat sterwe en die wingerd verhuur aan die ander landbouers wat hom die vrugte op die regte tyd sal gee. Jesus sê vir hulle sal kom en die landbouers omring en die wingerd aan ander gee. En toe hulle dit hoor, sê hulle, nee, stellig nie. Maar hy het hulle aangekyk en gesê, het julle ooit nooit in die skrifte gelees nie? Die steen wat die bouers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in ons oë. Daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem en aan 'n volk gegee word wat vrugte daarvan sal dra. En hy wat op hierdie steen val, sal verpletter word. Maar elkeen op wie hy val, die sal hy vermorsel. En toe die owerpriesters en die fariseërs sy gelykenisse hoor, het hulle begryp dat hy van hulle spreek. En hulle het probeer om hom in die mag te kry, maar hulle was bang vir die skare, omdat die hom vir 'n profeet gehou het. Die gelykenis
van die bruilof. Jesus het weer gelykenisse met hulle begin spreek en gesê: Die koninkryk van die hemele is soos 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun berei en sy diensknegte uitgestuur om die genooides na die bruilof te roep. En hulle wou nie kom nie. Weer het hy ander diensknegte gestuur met die boodskap: Sê vir die genooides: Kyk, my maaltyd het ek berei. My beeste en vetgemaakte vee is geslag en alles is gereed. Kom na die bruilof. Maar hulle het hulle nie daaraan gesteer nie en weggegaan. Een na sy eie stuk land en 'n ander na sy handelssaak. En die ooriges het sy diensknegte gegryp en mishandel en doodgemaak. Toe die koning dit hoor, het hy kwaad geword en sy manskappe gestuur en daardie moordenaars omgebring en hulle stad aan die brand gesteek. Daarop sê hy vir sy diensknegte: Die bruilof is wel gereed, maar die genooides was dit nie werd nie. Gaan dan nou op die kruispaaie en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof. Daardie diensknegte het uitgegaan op die paaie en almal versamel wat hulle gevind het, slegtes sowel as goeies. En die bruilofsaal het vol gaste geword. En toe die koning ingaan om na die gaste te kyk, sien hy daar iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie. En hy sê vir hom: Vriend, hoe het jy hierin gekom sonder 'n bruilofskleed aan? En hy kon geen antwoord sê nie. Toe sê die koning vir sy dienaars: Bind sy hande en sy voete, neem hom weg en werp hom in die binneste duisternis. Daar sal geween wees en geknars van tande, want baie is geroep, maar min uitverkies. Oor die belasting. Toe gaan die fariseërs saam raad hou om hom in sy woord te verstik. En hulle het hom in die oog gehou en spioene gestuur, naamlik sommiges van die fariseërs en van die herdoane wat geveins het dat hulle regverdig was, sodat hulle hom op 'n woord kon betrap, om hom oor te lewer aan die owerheid en aan die gesag van die goewerneur. En hulle kom en sê vir Jesus: Meester, ons weet dat u waaragtig is en die weg van God in waarheid leer en u aan niemand steur nie, want u sien nie die persoon van mense aan nie. Sê dan vir ons, wat dink u, is dit geoorloof om aan die keiser belasting te betaal of nie? Maar Jesus het hulle listigheid en geveinsdheid bemerk en vir hulle gesê: Geveinsdes, waarom versoek julle my? Wys my die belastingmunt. En hulle het vir hom 'n penning gebring. En hy sê vir hulle: Wie se beeld en opskrif is dit? Hulle antwoord hom: Die keiser se. Daarop sê Jesus vir hulle: Betaal dan aan die keiser wat die keiser toekom, en aan God wat God toekom. En hulle kon hom nie voor die volk op 'n woord betrap nie. En verwonderd oor sy antwoord, het hulle geswyg en hom verlaat en weggegaan. Oor die opstanding. Dieselfde dag kom daarna om sommige van die Sadduseërs wat sê dat daar geen opstanding is nie, en vra hom en sê: Meester, Moses het ons voorgeskrewe, as iemand se broer sterwe en 'n vrou agterlaat en geen kinders nalat nie, dan moet sy broer die vrou neem en kinders vir sy broer verwek. Nou was daar by ons 7 broers, en die eerste 'n vrou geneem en gesterwe sonder om die kinders na te laat. En die tweede het die vrou geneem en gesterwe, en hy het ook geen kinders nagelaat nie. En die derde net so. En al die 7 man het haar geneem en geen kinders nagelaat nie. En laaste van almal het die vrou ook gesterwe. In die opstanding dan, wanneer hulle opstaan, wie van hulle se vrou sal sy wees? Want al 7 het haar as vrou gehad.
En Jesus antwoord en sê vir hulle, julle dwaal, omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. Die kinders van hierdie een trou en word in die huwelik uitgegee, maar die wat waardig geag word om daardie een en die opstanding uit die dode te verkry, trou nie en word nie in die huwelik uitgegee nie, want hulle kan ook nie meer sterwe nie, want hulle is soos engele en is kinders van God, omdat hulle kinders van die opstanding is. En wat die opstanding van die dode betref, het julle nie gelees in die boek van Moses, in die gedeelte van die doringbos, hoe God vir hom gesê het, ek is die God van Abraham, en die God van Isak, en die God van Jakob nie? God is nie 'n God van dooies nie, maar 'n God van lewendes, want almal leef vir hom. Julle dwaal dus grootliks. En toe die skare dit hoor, was hulle verslae oor sy leer. En sommige van die skrifgeleerders antwoord en sê, Meester, u het goed gespreek. Die groot gebod. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gestop het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetgeleerde, toe hulle hoor rede twis en wist dat hulle goed geantwoord het, kom na Jesus en vra hom om hom te versoek en sê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, die eerste van al die gebooie is, hoor Israel, die Here onse God, is 'n enige Here, en jy moet die Here jou God liefhet uit jou hele hart, en uit jou hele siel, en uit jou hele verstand, en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. En die tweede hieraan gelyk is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En die skrifgeleerdes sê vir hom, goed, meester, u het met die waarheid gesê dat God een is, en daar geen ander is as hy nie, en om lief te hê uit die hele hart, en uit die hele verstand, en uit die hele siel, en uit die hele krag, en om die naaste lief te hê soos jouself, is meer as die brandoffers en die slagoffers. Toe Jesus sien dat hy verstandige antwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie. Wie is Christus? En toe die Fariseërs saamgekom het, vra Jesus hulle, terwyl hulle in die tempel leer en sê, hoe sê die skrifgeleerdes dat die Christus die seun van Dawid is? Wat dink julle van die Christus? Wie se seun is hy? Hulle antwoord hom, Dawid se. Hy sê vir hulle, hoe is dit dan dat Dawid hom in die boek van die Psalms sy Here noem? Want Dawid self het nie deur die Heilige Gees gesê, die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand, totdat ek u vyande gemaak het, 'n voetbank van u voete. As Dawid hom dan Here noem, hoe is hy sy seun? En niemand kon hom 'n woord antwoord nie. Ook jy het geen een van daardie dae af dit meer gewaag om hom vrae te stel nie. En die groot menigte het graag na hom geluister. Die waarskuwing teen die skrifgeleerdes. Terwyl die hele volk luister, sê Jesus vir sy disippels, die skrifgeleerdes en die Fariseërs sit op die stoel van Moses. Alles wat hulle dan vir julle mag sê om te onderhou en doen dit, maar volgens hulle werke moet julle nie een nie, want hulle praat en doen nie. Pas op vir die skrifgeleerdes, want hulle bind pakke saam wat swaar en moeilik is om te dra, en sit dit op die skouers van die mense, maar selfs wil hulle dit met hulle vinger nie verroer nie. En hulle doen
alle werk om deur die mense gesien te word. Hulle loop graag in lang klere rond en maak gedenksiels breed en die soeme van hul klere groot. En hulle hou van die voorste plekke by die maaltye en die voorste banke in die sinagoges en die begroetings op die markte om deur die mense genoem te word. Rabbi, Rabbi. Maar julle, laat julle nie Rabbi noem nie, want een van julle is julle leermeester, Christus, en julle is almal broeders. En julle moet niemand op die aarde julle Vader noem nie, want een is julle Vader, hy wat in die hemele is. Julle moet julle ook nie leermeesters laat noem nie, want een is julle leermeester, Christus. Maar die grootste van julle moet julle dienaar wees. Wie homself verhoog, sal verneder word, en wie homself verneder, sal verhoog word. Maar wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinsdes, want julle sluit die koninkryk van die hemele nie toe voor die mense, want julle gaan self nie in nie, en die wat sou ingaan, laat julle nie toe om in te gaan nie. Wee julle skrifgeleerders en fariseërs, geveinsdes, want julle eet die huise van die weduwees op, en julle doen vir die skyn lang gebede, daarom sal julle 'n swaarder oordeel ontvang. Wee julle skrifgeleerders en fariseërs, geveinsdes, want julle trek rond oor see en land om een bekeerling te maak, en as hy dit geword het, maak julle hom 'n kind van die hel, 2 maal erger as julle self. Wee julle blinde leiers, julle wat sê, elkeen wat sweer by die tempel, dit is niks nie, maar elkeen wat sweer by die goud van die tempel, hy is gebonde. Julle dwaases en blindes, want wat is meer, die goud of die tempel wat die goud heilig? En elkeen wat sweer by die altaar, dit is niks nie, maar elkeen wat sweer by die gawe daarboop, hy is gebonde. Julle dwaases en blindes, want wat julle is, meer is, die gawe of die altaar wat die gawe heilig. Wie dan sweer by die altaar, sweer daarby, en by alles wat daarop is, en wie sweer by die tempel, sweer daarby, en by hom wat daarin woon, en wie sweer by die hemel, sweer by die troon van God, en by hom wat daarop sit. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinsdes, want julle gee tiendes van kruisement en anys en koljander, en julle laat die swaarste van die wet, die reg en barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge behoort julle te doen sonder om die ander na te laat. Blinde leiers, julle wat die muggie uitsif, maar die kameel insluk. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinsdes, want julle maak die binnekant van die beker en die skottel skoon, maar binnekant is dit vol roof en onmatigheid. Blinde fariseërs, maak eers die binnekant van die beker en die skottel skoon, sodat ook die buitekant daarvan skoon kan word. Wee julle skrifgeleerders en fariseërs, geveinsdes, want julle is net soos gewitte grafte, wat van buite af welvraai lyk, maar van binne vol doodsbene en allerhande onreinheid is. So lyk julle ook van buite vir die mense wel regverdig, maar van binne is julle vol geveinsdheid en ongeregtigheid. Wee julle skrifgeleerdes en fariseërs, geveinsdes, want julle bou die grafte van die profete en versier die grafstene van die regverdiges, en julle sê, as ons in die dae van ons vaders geleef het, sou ons geen deel met julle gehad het aan die bloed van die profete nie. Julle gee dus teen julle self getuienis dat julle kinders is van die profete wat vermoor het. Maak die maat van julle vaders dan vol, slange, addergeslag. Hoe sal julle die oordeel van die hel ontvang?
Daarom kyk, ek stuur profete en wyse manne en skrifgeleerdes na julle toe, en julle sal sommige van hulle doodmaak en kruisig, en sommige van hulle in die sinagoges gesel, en van die een stad na die ander vervolg, sodat oor julle kan kom al die regverdige bloed wat vergiet is op die aarde, van die bloed van die regverdige Abel af, tot by die bloed van Sagaria, die seun van Bergaja, wat julle vermoor het tussen die tempel en die altaar. Voorwaar ek sê vir julle, al hierdie dinge sal oor hierdie geslag kom. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en stenig die wat na jou gestuur is. Hoe dikwels wou ek jou kinders bymekaar gemaak het, soos 'n hen haar kuikens onder die vlerke bymekaar maak, en julle wou nie? Kyk, julle huis word nou vir julle woes gelaat, want ek sê vir julle, julle sal my van nou af sekerlik nie sien nie, totdat julle sal sê, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here.